Hierdie week op jou show. Lianie May! Sê dit die grootste, die hitsie, maar haar knie is dit nice. Ek het so na jou verlang, Jay! Ek het ons probeer! Mense nie van haar nie, sy is van katoen bandies. Rashid die contortionist! Jy het letterlik jou gat gesien! Moet dit nie misloop nie, dis jou show, elke Saterdag aand, 9:30, net op Kijknet.